Soms beplan jy een ding en dan kom dit anders uit as wat jy gedink het dit gaan uitkom. So was ek toe lus gewees om lekker stywe pap vir breakfast te kry terwyl ek aan die kamp is. So die teorie sê gooi braaipap of meel, mieliemeel en kookwater en sout bymekaar. Ek kamp, so ek het sommer 'n tin bakkie, tinfolie bakkie gebruik. Maak hom toe en sit hom op die oorblywende kole vanaand. Môreoggend behoort hy redelik lekker gekook het en uitgedik het laat hy kan gaar wees. Die volgende oggend was hierdie pap nog nie gaar nie. So, maar volgende aand besluit ek toe, kom ons geur hierdie pap knoffel, chillies, kaasstukkies en ook 'n lekker bliksemspice, daardie lemon leaf bliksemspice wat ek oorgesit het. En ek maak hulle toe balle wat ek in folie sit. Daardie balle gaan nou vuur toe. So ek maak nou stywe pap in folie op die vuur. Daarmee saam het ek 'n baie interessante lekker ding gekry, 'n beesflattie. Dit is eintlik die topside van die topside wat afgesny word. Nou dit wat ons gewoonlik vir mince gebruik, sê die manne is baie lekker. Dit ken ek nie. So dis op die vuur gesit en later het ek my papballe ook sommer in folie ook saam gebraai dat hulle ook direkte hitte kry in plaas van indirekte hitte, en dit saam met 'n lekker chili rugge tipe van 'n wors, 'n umanzi wors of so iets, noemzani wors of so iets. Maar hy het net, jy kan proe daar is direkte chili in daai wors ingebring. So hierdie papballe het ek so hier en daar geskuif, bietjie rondgeskuif en bietjie van dag 4 van bliksem se spices op die onderkant van hierdie beef flattie gesit wat ek gaan eet. En ja, dit raak nou vir my al hoe meer interessant om half hier onder die rokke in te kyk, lyk my deesdae, want ek hou daarvan om te sien hoe daai vet so afdrup om seker te maak die vuur is warm genoeg. Draai, draai, draai hierdie ding, hy het 'n redelike tydjie. Gelukkig is ek alleen, so daar's niks wat my jaag nie. Hierdie vleisie het 'n redelike tydjie gevat om nou gaar te word. En dan is dit tyd vir die afvalslag. Kyk nou daai wors, daai vleis en dan hierdie pap, stywe pap in folie. Die vleis het lieflik pink uitgekom en dit is super sag gewees. En dan die pap. Stywe pap in folie op die vuur, dit werk. Daarmee saam het ek van my koskarmonaadjie se chili stroop gevat en oorgegooi. Onthou, hy het nou lekker kaas en hy het lekker chili in en al sulke goeters. Dit was heerlik.